Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 246 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is besig nou met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 246, hoofstuk 16, die by, the bee, Surah 16, Surah An-Nahl. Afdeling 6 van hoofstuk nommer 16. Die verdoemenis van die teestanders is aan die kom. En hulle wat ter wille van Allah moes emigreer, omdat hulle onderdruk is, aan hulle sal ons 'n goeie verblyf in hierdie wêreld gee, en in die beloning in die hiernamaal sal vir hulle nog groter wees. Het hulle dit maar geweet. Hulle wat geduldig is en hulle vertroue in hul Heer stel. En ons het voor u niemand anders gestuur nie as manne, aan wie ons eers 'n openbaring gestuur het. Vra gerus vir die volgelinge van die vermanning, indien julle nie weet nie. En met duidelike tekens en geskrifte. En ons het die vermanning aan u geopenbaar, sodat u aan die mense kan verduidelik wat aan hulle geopenbaar is, sodat hulle mag nadink. Is hulle wat bose planne beraam, dan so veilig, dat Allah hulle nie op die aarde sal verneder nie, of dat die straf hulle nie sal oorval van waar hulle dit nie vermoed nie, of dat hy hulle in hul bedrywighede nie eendag skielik sal vasvat nie, en hulle dan nie kan ontsnap nie, of dat hy hulle stukkie vir stukkie sal aftakel en hulle so vernietig nie. Julle Heer is inderdaad barmhartig, genadevol. Sien hulle dan nie elke ding wat Allah geskape het nie? Hulle skaduwees draai van regs na links en prosteer hulself voor Allah, terwyl hulle heeltemal nederig is. En elke lewende skepsel wat in die hemele of op die aarde is onderdanig van Allah, en so ook die engele, en hulle is nie hoogmoedig nie. Everything prostrates to Allah. So at this point we are now come to, there are 15 areas of prostration in the Quran, and we are now at the third prostration of adoration. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la. Subhana Rabbiyal A'la. Allahu Akbar. Hulle vrees hulle Heer bo hulle en doen wat hulle beveel word. Right, so that brings us to the end of that section. Please join me in the next episode, which is episode number 247 of chapter number 16. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah.